Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het jy al gesien hoe mense hard werk om iets in hulle lewe te herbou? Alles insit en ewe skielik val alles weer uitmekaar uit. Wat gebeur dat hierdie goed nie hou nie? Jy sien, vir enige iets om te hou, moet dit toegewy word aan God. Jy wy dit wat jy doen aan die Here. Want dit wat jy in jou lewe aan God wy, sal hou soos niks anders sal hou nie. Paulus sê in 1 Korintiërs 9 vers 25: Almal wat aan 'n wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge. Hulle doen dit om 'n verganklike oorwinnaarskroon te verkry, maar ons 'n onverganklike. Toewyding is vir wie jy iets doen. As jy dit vir jouself doen, is jy toegewy aan jouself. As jy dit vir God doen, is jy toegewy aan God. Die rede hoekom goed baie keer nie hou nie, is omdat ons dit vir onsself gedoen het en nie vir God nie. Maak dus seker jy weet vir wie jy sekere goed in jou lewe doen. Soos Paulus in Kolossense 3 vers 23 sê: Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Here, help my om alles wat ek doen aan U te wy, en ook om dit wat ek doen te doen asof ek dit vir U doen. Dankie dat dit wat ek in my lewe aan U toewy, sal hou soos wat niks anders sal hou nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.